Fase nummer 4. Hoe ontdek ek en ontwikkel ek my gawes? So ons het nou gehad, nummer 1, skakel in by die gemeente. Nummer 2, wees bewus en leer die gawes ken. En nummer 3 is, doen wat jou hand vind om te doen. Nummer 4 is, wanneer jy dit doen, dan gaan jy nou, jy gaan betrokke raak, jy gaan met die groepspan betrokke raak, jy gaan met die Gideons betrokke raak, jy gaan met die CBMC betrokke raak, jy gaan, waar ook al gaan jy betrokke raak, by die sonneskool, by die dienspan, by die klankspan, waar het ook al is waar jy gaan betrokke raak, en dan gaan jy sien, alright, ek kan sien die Here gebruik hierdie ding, verstaan jy? Ek gaan nou vir julle verduidelik hoe het my bedieningspaadjie, want my bedieningspad gaan dalk vir jou verras, en jy gaan sien, dat ek was net 'n gewone oukie, toe die Here my begin gebruik het, en as jy sien hoe die Here daai pad met my gestap het, dan gaan jy sien, dat, miskien is die grootste bepalende factor, of die scarieste ding wat jy daar kan sit, is dat jy dink, jy sit 'n gewone persoon, en 5 jaar vanaf, as jy hierdie goeders begin toepas, gebruik die Here jou vir groter dinge, as wat jy ooit gedink het. Ok, Efesiërs 2 vers 10, God het ons gemaak wat ons nou is, in Jesus Christus, en Christus Jesus het hy ons geskep, om ons lewe te wy aan goeie dade, waarvoor hy ons ook bestem het. So, waar gebruik jy Here my? Nou, jy kan die vraag net vra as jy reeds ingeskakel is, en jy doen reeds wat jou hand vind om te doen. Want as jy stil sit op jou stoel, dan kan jy nie sê die Here gebruik jou nie, tensy jy 'n stoelsitter is, en dis jou roeping en dis jou taak. Maar dit is nie, dis nie 'n gawe nie. Ek beloof jou, gaan lees 1 Korintiërs 12 tot 14, daar is nie so gawe soos sit op jou stoel, stil in die kerk nie. Soos Moses, wat het die Here in jou hand gesit? Wat het die Here in jou hand gesit? Kyk, wat is jy besig om te doen? En onthou, dalk moet jy net weier kyk. Jy gaan dalk nie 'n fassie gevoel hê daaroor nie. Dalk gaan jy nie eens opgewonde wees daaroor nie. Dalk is dit nie eens vir jou noodwendig so lekker nie. Onthou, dit gaan nie oor my nie. Dit gaan oor die koninkryk en dis die vraag wat ek moet vra. Nou kan. Ek weet 'n paar van julle, Lizette, ek is jammer, jy het my mooi gevra, ek moenie clowns wys nie. Ek weet 'n paar van julle het clownofobia. Julle is bang vir clowns. Toe ek net tot bekering kom, ek vertel julle nou kortliks hoe my bediening begin het en hoe ek hier geëindig het. Dis julle reg daarvoor, ek gaan julle nou belangrike geskiedenis vertel. Toe ek tot bekering kom, man, ek was nie 'n verskriklike oukie nie, maar ek was 'n stoute oukie. OK? En in kinderbediening werk dit so, as iemand inskakel, kyk, jy laat nie enig iemand met kinders werk nie. Jy weet, dit moet daarom voorbeeldige mense wees in die gemeenskap. So, toe ek tot bekering kom, toe wil ek inskakel by die kerk. Maar onthou nou, soos Paulus, onthou jy toe Paulus tot bekering kom, toe wil niemand om iets met hom te doen nie. Gaan lees Handelinge, almal was bang vir hom, sê, wow, hierdie ou kan ons nie gebruik nie. Hy wil sommer dadelik begin preek, maar die ou sê, wag, jy is 'n bietjie, ons moet eers vir jou uitkyk. Nou, hulle het met my ook gedoen, toe ek tot bekering kom. Ek is vol ywer, ek wil werk in die kerk. En ek het nie geweet nie, ek het eers laatie tyd uitgevind. Hulle het 'n jeugkamp gehad wat hulle op Koppiesol, ek weet nie wie van julle ken, Koppiesol nie, oom Baie behoort vir Koppiesol te ken. Dan ons die gemeente mense se nie die gemeente nie, die kampus, ons het dit uitreik, het ons hulle tente opgestel en ons kindergoed gehou. En toe daag ek op. En weet jy een van daai warm patatte, jy weet, hier kom 'n ou en jy het regtig nie gehoop hy gaan sy naam opsit vir die kamp nie. En hier is ek, nou moet hulle iets met my doen. En hulle het 'n plan gehad, want dit is nie die eerste keer wat hulle nodig gehad het nie. So wat jy doen is, jy word ge-issue met 'n clownpak. So al wat jy mag doen, is om saam met die ander clowns rond te loop en te doen wat hulle doen. Dit was my werk gewees. En ek het nie geweet, eintlik word ek gemarginaliseer nie, ek het nie daai memo gekry nie. So ek het voluit gegaan, ek het daai clownpak aangetrek, ek het my waterpistooltjie gekoop, en ek het op daai kamp al die kinders nat gespuit, dit was somer. En ek het hulle genooi na die funksies toe. En, maar ek het dit oordoen, maar clowns mag ons oordoen, stem julle saam. Ek het niks gehad om te doen nie. Al wat ek gehad het, is ek lief vir die Here, en ek het 'n clown pak. Ek mag nie eens Bybelversies gedeel het nie. Ek mag nie eens gepraat het nie. Ek moes net 'n clown wees. En ek het besluit, ek gaan die beste clown wees wat die jeug nog ooit gesien het. So ek het toe my clown pak aangetrek, en daai volgende jaar, toe kom vra hulle my, sal ek weer 'n clown wees. Hulle kom na my toe en sê, jy moet die clown wees. Die jaar daarna, toe maak hulle my die hoof van die clowns. Ek bedoel, toe kan ek my clownspan kies, en julle het dit uitgebrei, dit was lekker gewees, ons was die clowns, en ons was 'n span, en ek dink daai jaar het ons iets soos 10 clowns gevat na Koppiesol toe, dit was 'n snaakse story, maar ons het dit gedoen. Nou ok, hoekom vertel ek julle dit? Want hoor wat het die Here gedoen, en hier is die ding, jy moenie jou neus optrek vir enige iets nie, en ek vra jou mooi, moenie jou neus optrek vir enige iets wat in die Here se werk is nie. Want ek sê jou nou, daar's baie gelowiges wat hulle neuse optrek vir die werk van die Here, en dis juis waar die Here jou nou wil hê.
Hy wil hê jy moet op grondvlak begin. Hy wil hê jy moet onder begin. Nie net om jou karakter te bou nie, maar hy is besig om deure oop te maak vir die toekoms wat jy nog nie eers sien nie. En hier's wat gebeur het. Ek het my clownpak toe saam, toe ek met my vrou trou, toe maak ek haar 'n clown. Dit was nie baie moeilik nie, maar hoef jy sy kyk nie. Ek sal na daai huweliksseminar ding toe kom. Ek kom, Erik, beloof. En toe Glichel gebore word, toe maak ek haar ook 'n clown. Corneille het vrygespring. Maar hier's wat toe gebeur is, toe op seminarium, op kweekskool, is dit al wat ek geken het. Ek swat teologie en ons gaan toe met 'n paar studente vryheid toe en ons doen clown ministry daar en dis al wat ek ken ons. Ag man, elke geleentheid wat ek het, trek ek my clownpak op. Wat lekker is van 'n clownpak is jy sit jou gesiggie op en alles, dan kan jy mal gaan want niemand weet wie jy is nie. So dis nogal nice. En toe bel Bloemfontein Baptiste Kerk my. Die kweekskool en sê ons soek iemand om met kinders te werk. En toe was daar net een naam. En toe beland ek by Bloemfontein. Nou, ek weet nie hoeveel mense is ons nie. Kom as jy sê, ons is nou so 400 mense. Dis omtrent hoe groot Bloemfontein Baptiste Kerk op daai stadium was. Toe beroep hulle my as 'n jeug kinderwerker. As gevolg van die clownpak stories. So sien julle hoe daai getrouheid met die klein bietjie die deur oopgemaak het vir daai bediening. En toe ek daar is, daai gemeente het in 5 jaar gegroei van 400 tot oor die 4000. Volwasse en bywoning. Nou kyk nou hierdie wat jy om jou sien. Dis 10% van die totale bywoning wat ons daar gehad het in die einde van 5 jaar. Nou julle weet hoe my Jakob is blind gewees en omdat hy blind is, moes ek saam met hom alles doen. En hy het my opgelei en die heeltyd het die ding in my hart gegroei, ek moet 'n gemeente in die Kaap kom begin. En toe die tyd reg is, toe ek bedank het toe die Kaap toe gekom en kyk waar ons is vandag. So, ek wil vir jou sê dat omdat ek bereid was, nie omdat ek beter geweet het nie, om 'n clown te wees toe, dit was wat ek moes doen, kon die Here my hart voorberei en my reg kry vir hierdie bediening in die Kaap. En dis hoekom ek vir jou mooi vra, moenie jou neus optrek vir enige bediening nie. As jy weet, jy's nêrens betrokke nie, moet jy begin. Jy moet begin, jy mag nie stil sit nie, jy moet iets doen en jy moet daai iets doen so goed soos wat jy kan doen, want jy kan vergeet van enige gawes gebruik in jou lewe as jy op 'n stoel sit. Die Here gaan jou nie seën nie. Hy kan jou nie gebruik nie. Amen. OK. Ek wil 'n issue aanspreek. Die issue van hang-ups. Want ek dink baie van ons het hang-ups. En ek het hang-ups. Ek weet jy kan ook hang-ups sê. Ek dink daar's baie mense wat nie betrokke is nie want iemand het in 1988 iets gesê toe ek iets gedoen het. Hoorie, die bediening in die koninkryk is te groot dat ek en jy kan bekostig om hang-ups te hê. As jy hier sit en jy's nie betrokke nie omdat iemand iets gesê of gedoen het, dan wil ek vir jou mooi kom vra, word groot in Christus, want ons kan nie bekostig. Ek kan nie bekostig dat die bediening hinkepink loop omdat ek 'n hang-up het omdat iemand iewers iets gesê het en nou gaan mense verloor omdat ek nou 'n bietjie jammer voel vir myself nie. Ouens, ons kan nie. Kom oor jou hang-ups. As jy hang-up het en dis jou rede hoekom jy nie betrokke raak nie, wil ek hê jy moet verstaan, jy gaan nie jou gawes kan ontdek tot jy daai ding afsterf voor Christus en sê, Here, hier is ek. Ek is jammer. Ek bely dat ek toegelaat het dat iets wat iemand gesê het op 'n stadium my verhinder het om vir U te werk. Dis nie daai persoon se skuld nie, dis jou skuld. Ou net, wees verantwoordelik. Dis 'n bietjie kwaai vanoggend, nê? Maar jy hoor my hart. Die koninkryk is groter as my en jou issues. Sê amen toe. OK. Doen wat jy aanvind om te doen.